My broer, my sis, ek glo jy is geseend. Daar waar jy regtig 'n sinvolle tyd met diepte saam met jou meester op die berg ook beleef, soos wat die bergrede, die bergpredikasie, jy saam met God net lekker tyd kan hê en kan hoor wat is die kernboodskap wat hy vir jou het. Wat wil hy vir jou verduidelik oor sy hart vir hierdie jaar van jou lewe? Ons praat dan natuurlik dan vanuit Matteus 5. En ons het al die lering het ons oor gedeel oor die 9 saligsprekinge. Maar ek wil net eers noem opnuut, wat beteken dit om te sê ek seën jou? Geseend is jy, salig. Vanuit die Grieks beteken dit 3-maal gelukkig. Salig is jy wanneer ek sê, ek seën jou man. Of jy sê vir iemand, ek is geseend. Wat sê jy? Vanuit die Amplified Bible, ek gaan dit in Engels lees, sê jy, I'm happy, I'm to be envied. I'm spiritually prosperous, with life, joy and satisfaction, in God's favor and salvation, regardless of my outward conditions. Ja, so daar is baie meer diepte as om net te sê, man, het gaan goed met my, ek is geseend. Of vir iemand te sê, mag die Heere jou seën, of mag jy geseend wees. Wat sê jy? Jy sê, mag jy gelukkig wees. Mag ander selfs jaloers wees op jou, en mag jy geestelik so absoluut in oorvloed lewe, met 'n vreugde en 'n satisfaksie in Godse guns en redding wat hy vir jou het. Maak nie saak wat jou omstandighede en die dinge wat rondom jou gebeur, maak nie saak wat dit is. En veral in hierdie tyd wil ek sê, maak nie saak wat ons gebeur of vermaak nie saak die feite van wat ons kan sien of beleef nie. Daarmee steun ons mekaar met die diepte van so 'n seëning, met die diepte van daardie woorde waarvan die 9 fasette van die bergpredikasie, die 9 saligsprekinge, the 9 beatitudes, waaroor dit gaan. In die Engels wil ons amper sê the attitudes, be attitude, be of this attitude. Dan sê ons basis die eerste beginsel sê salig, 3-maal gelukkig, is die wat arm van gees is, want aan hulle behoort die koninkryk van God. Wat sê dit? Salig is die wat pateties is, arm van gees. Ek dink die diepte van dit as ek selfs nou ander verduidelikings kyk, volgens woordverklarings, gaan dit oor salig is die een wat nederig en eerlik is. Eerlikheid is een facet wat mense daar buitekant kan hê. Maar vir die kind van God, wanneer eerlikheid en nederigheid gekombineerd is, kom daar 'n skoonheid, 'n mooiheid na vore wanneer dit voor God gebring word. Dit noem ons selfs in die punt van oorgee tot God, aanbidding tot God. Ek offer my hele lewe. Wat beteken dit? Ek offer. Ag, ek sal dit maar sacrifice. Nee. Dit beteken, ek kom met 'n opregte, nederige hart en ek is eerlik oor my hele lewe. Ek sal niks terughou nie. En ek sit dit alles voor God neer. Hierdie armheid in my gees, in my hele wese, wat daar is, as God dit nie vul nie, dit sê ek, sit ek voor God neer. Dan sê, wat ek sê, Here, ek is net ryk as U, deur U gees, my vul, na gees, siel en liggaam. Ek sien jou daarmee dat dit die fondasie sal wees van die seëninge wat jy sal beleef en van die rede hoekom jy sal verklaar dat jy is geseend. En dat dit die rede en die diepte sal wees waarmee jy ander mense sal seën, jou kinders sal seën, die nasie sal seën, die nuwe geslag sal seën. Ja, mag God jou kragte gebruik, maar mag jy hierdie facet net absoluut omhels. Vir die wat hierdie eerlikheid en nederigheid
met de kwaliteit diepte voor God bring. Sê die woord, aan julle behoort die koninkrijk van God. Wat betekent dit? Dit is aan Godse koninkrijk. En die onze Vader gebed sê, want aan u behoort die koninkrijk. Wat betekent het dan dat aan ons word die koninkrijk gegee? Dit het te doen met die koning in die koninkrijk, dat in my gees sal die stem van die koninkrijk heers. Ek sal leef vanuit die koninkrijk wat Godsinne is. Nie waar omstandighede my koning is nie. Nie waar die swakhede en al my successe my koning is nie. Maar waar God alleen en sy finale gesag my koning is. In my hart is die finale gesag. Aan my behoort het. God gee het vir my. Dat ek die kapasiteit het om met die finale gesag van die hemel om te kan saamstem. Dat die impak van die koning, van alle konings, in my hart kan wees. En vanuit my hart kan die koning praat, kan die koning regeer, en kan ek saam met hom regeer. Mag dit so wees vir elkeen van julle, mag julle dit so beleef in hierdie seisoen, soos wat julle vanuit hierdie context en perspektief lekker kwaliteit tyd het, saam met jou meester, op die berg, waar hy vir jou wacht.